Voor een koerant, ons is hier by die Barra Koeraspan. Sê gaan vir, is julle baie positief vir die competitie? Positief! Absoluut, absoluut. Waar kom julle vandaan? Ons is vastgevang in oomblikke van swakheid. Ons soek net die... Hanker ons na die galjoen. En waar kom julle vandaan? Van die pere! Van die Kaap af. Maar die Kaap het mos nie galjoen nie. Nee, dit is ook mos hier. Die vrou in onder, die vrou in onder, hy lyk so galjoen, jong, jong, vader, van die jare. Maar sterk, ek hoop ek sien julle by die prysuitdeling. Sien jou later.